Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die dood, om te sterf en ons toekoms hoop. Ons is by ons 4de kwartaal en ons is by les 1: Opstand in 'n volmaakte hemel heelal. Ons geledeks vir hierdie week vind ons in Jesaja 14 vers 12. Hoe het jy uit die hemel geval, o more ster, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oorweldiger van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Ek lees weer. Hoe het jy uit die hemel geval, o morgester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, ordwelder van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n les waarin ons U woord kan studieer en meer insig kry, Heer, oor die oorsprong van sonde. Heer, asseblief, help ons om te verstaan in Jesus se naam. Amen. Ons is weer eens baie welkom by bespreking van vandag se les. Ons is by Maandag 26 September. 'n Vrye keuse die grondslag van liefde. En hulle vra ons om kyk na 1 Johannes 4 vers 7 tot 16 en dan word die volgende vraag gevra: Wat sê hierdie skrifgedeelte aan ons oor vrye keuses as 'n voorwaarde om liefde te kweek? Na 1 Johannes 4 vers 7 tot 16 lees ons volg: Geliefdes, laat ons mekaar lief hê want die liefde is uit God en elkeen wat liefhet, is uit God gebore en ken God. Hy wat nie liefhet nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is sy liefde, nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad het en sy seun gestuur het as 'n verzoening vir ons sondes. Geliefdes, as God ons so liefgehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. He. Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons is, dat hy ons van sy gees gegee het, dat die Vader die Seun as verlosser van die wêreld gestuur het. Elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. God is liefde en hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. As ons kyk na kunsmatige blomme, mense kry baie mooi kunsmatige blomme, maar hulle kom tog nie naby die ware Jakob nie, nie waar nie? Hulle is nie so mooi soos 'n regte blom wat lewe en blom nie. As ons ook kyk na robotte, hulle is verskriklik slim en word geprogrammeer om te praat en hulle kan baie dinge doen. Maar dit is nie dieselfde as 'n lewende gewese met emosies nie. Ons het in werklikheid lewe en vrye keuse nodig. Dis noodsaaklik here hierdie om liefde te kan ontvang, om liefde te koester en liefde te kan deel. God het engele geskape wat Lucifer insluit en ook menslike wesens en hy het ons die gawe gegee om vry te kies, om 'n vrye keuse te hê, om God te aanbid of om, om nie te aanbid nie om lief te hê of om nie lief te hê nie. Dit wat natuurlik die moontlikheid vir die verkeerde keuse laat. God het die ganse heelal as 'n volmaakte en harmonieuse omgewing geskep vir sy skepsels om in liefde en wysheid te groei. Nou in 1 Johannes 4 vers 7 tot 16 wat ons nou gelees het, sien ons waar die apostel Johannes sê God is liefde. En dat God sy liefde aan ons bewys het deur sy eie seun te stuur om vir ons sondes te kom sterf. Behoort ons nie dankbaar te wees vir hierdie eindelose liefde wat God vir ons bewys het nie? En hoe gaan ons ons dankbaarheid bewys? Deur mekaar lief te hê. Sulke liefde wat 'n goddelike oorsprong het, sal die mees oortuigende bewys wees dat God in ons woon en ons in hom. So hierdie oproep om God se liefde teenoor mekaar te weerspieel kan net sin maak as ons die keuse gehad het om dit te doen. Maar hierdie vryheid van keuse kan baie maklik misbruik word soos wat ons gesien het en ook sien vandag in Lucifer se opstand in die hemel en dit waarmee ons vandag sit. Tog is daar nog steeds mense wat vra waarom God Lucifer geskaap het aangesien God geweet het dat Lucifer in opstand sou kom. Beteken die skepping van Lucifer dat God eintlik vir die oorsprong van sonde verantwoordelik gehou moet word. Dis 'n baie moeilike vraag, maar daar is so baie faktore wat 'n rol speel. So baie faktore wat ons nie weet nie. Ons weet God het Lucifer 'n volmaakte engel geskape en hy uit sy eie het dit boos geraak. Die oorsprong en aard van sonde is verborgenhede wat niemand in volle kan verduidelik nie. 2 Tessalonisense 2:7 praat van die verborgenheid van die ongeregtigheid. Nietemin, God het nie bepaal dat sonde moet bestaan nie. Hy het die bestaan daarvan net toegelaat en toe by die kruis tot op homself geneem om die uiterste straf vir daardie sonde te betaal, om sodoende hom in staat te stel om uiteindelik die sonde uit te roei al is ons bepeinsinge oor die kwaad. Ehm, um, moet ons nooit vergeet dat God self die hoogste prys vir die sondeprobleem en die kwaad betaal het nie. En dat hy meer gely het as wat enige een ooit nodig sal hê of ooit sal ly. Ons vra aan die einde van die dag. 'n Vrye keuse is 'n gawe van God af, dis heilig, maar word swaar gelaai met kragtige gevolge, nie net vir jouself nie, maar ook vir ander. Watter belangrike keuses is, is jy besig om te maak deur hierdie gawes te gebruik en wat sal die gevolge wees van watter keuses jy ook al mag maak? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir vandag se les waar ons kan sien Here dat ons het 'n keuse om te maak. Help ons Here asseblief om reg te kies, om U te kies, om U woord te kies. Want Hemelse Vader Ons kan sien wat die uiteinde is om teen U te kies in hierdie wêreld van sonde en pyn. En Here, ons wil so graag die ewige lewe beerwe saam met U vir ewig in 'n sonderlose wêreld leef. Ons Here het vir ons dood gegaan om dit moontlik te maak en daardeur U groot liefde aan ons bewys. Dankie Here dat U vir ons so lief is en vir die groot hoop van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Seën ons asseblief hierdie res van vandag. Ons bid in Jesus se naam. Amen.